Baie mense dink dat die uitverkiesing baie onregverdig is. Hulle dink dis onregverdig dat God vooraf weet wie hom as God gaan aanvaar en wie die verlossing in Christus gaan verwerp. Maar waarteen meet jy of God regverdig is of nie? Ons kan mos nie God meet teen dit wat ons wil hê of hoe ons dink dit moet wees nie. Dink daaroor. Johannes 3 vers 16 sê dat Jesus Christus sy lewe vir elke mens gegee het. 1 Timoteus 2 vers 4 sê God wil hê dat alle mense gered moet word en tot kennis van die waarheid kom. Is dit dan onregverdig as die Here hulle wat uit vrye keuse hom verwerp, toelaat om verlore te gaan? Is dit onregverdig as God vir jou gee wat jy uit jou eie vrye keuse self kies? Sou dit nie dalk meer onregverdig wees as jy kies vir die hel, maar God dwing jou om hemel toe te gaan, terwyl jy self uit jou eie vrye wil kies om God se pad te verwerp en die hel bo die hemel verkies? Verstaan jy waarom Romeine 9 vers 14 baie duidelik sê dat God beslis nie onregverdig is nie? As ek vooraf weet my kind gaan iets verkeerd doen en ek doen baie moeite om hom te waarsku en te probeer keer, maar hy kies om al my liefde en waarskuwings te verwerp en die verkeerde pad te loop, is ek dan onregverdig as hy die verkeerde doen en ek dit vooraf geweet het dit gaan so wees? Die antwoord is nee. Ek het alles moontlik gedoen om my kind te help en te beskerm, maar hy het self gekies vir dit wat vir hom pyn en slegte gevolge gaan gee. God het homself in liefde vir jou gegee en hy nooi jou om sy genade en verlossing in Christus te aanvaar. As jy kies om verlore te gaan, is dit jou eie keuse, nie God se skuld nie. Is dit wat jy werklik wil hê?